Baie welkom by hierdie boodskap. Ek bid regtig dat dit vandag vir jou tot waarde kan wees en ek bid dat die Heilige Gees deur hierdie boodskap met elke een van ons sal praat. Ek wil vandag met julle gesels oor die toekoms. So, ek weet nie wat gebeur in jou lyf as ek die woord toekoms sê nie. Is jy opgewonde? Is jy so 'n bietjie angstig? Wonder jy oor die toekoms? Gaan jy werk hê? Gaan jou kinders werk hê? Die ekonomie, die regering, die land, immigreer. Ek weet nie waar is jy in jou gedagtes wanneer jy oor die toekoms dink nie, of wonder jy net nie daaroor nie. Is dit nie vir jou iets wat jy jou gedagtes oor mors nie en jy gaan net aan met dit waarmee jy nou besig is, maar dit voel net vir my, veral wanneer ons oor iets soos die toekoms praat, het ons meer vrae as antwoorde. En ons praat met mekaar oor hierdie goeters, maar ons kom nie altyd tot gevolgtrekkings nie en ons kry mekaar nie regtig gehelp nie. Maar dan voel ek ook vir my baie keer is daar meer vrae oor die lewe, oor die algemeen, as net oor die toekoms, as wat ons antwoorde het. Ek lees van 'n graad 1 juffrou wat gebedjies neergeskryf het, wat sy nou al in haar tyd teëgekom het. So die eerste ene sê, liewe Jesus, moes die kameelperd so gelyk het, of was dit net 'n ongeluk? Die ander ene sê, liewe Jesus, hoe kry jy dit reg om die hele wêreld lief te hê? Ons is net 4 in ons huis en ek kry dit nie eers reg nie. 'N derde een het gesê, liewe Jesus, ek was die naweek by 'n troue en hulle het mekaar in die kerk gesoen. Is dit reg? So dit voel vir my, ons het baie keer oor die lewe, en dit wat ons om ons sien gebeur, meer vrae as wat ons antwoorde het. En ek gaan toe nou Google, en ek Google en ek vra die vraag, what can I be certain of? En die antwoord kom terug, the only certainty in life is uncertainty and death. So die enigste dinge waarvan ons kan seker wees is dat alles onseker is en dat ons gaan doodgaan. Nou is ek so half goed as is dit waar en ek het dink aan iets soos COVID en ek besef hoe het dit ons hele wêreld geruk. Dat 'n mikroorganisme die hele wêreld tot 'n stop kan bring. Kerke se deure is gesluit, ons mag nie na mekaar toe gaan nie, skole is toe. Ek bedoel, wie in die lewe sou ooit gedink het dat iets soos dit kan gebeur? En dit het. En dan wil ek so half dink, ja, daar's eintlik nie veel waaroor ons kan seker wees nie. Die ander ding wat nou so half hierdie punt maak, is die hele beginsel van artificial intelligence. En die wondering oor gaan robotte die wêreld oorneem en hierdie programme wat hulle skryf wat eintlik net so baie van ons funksies oorneem. So ek weet nie, daar is net nie baie waarborge wat ek myself kan gee oor die toekoms nie. En dan is my vraag, as alles onseker is, is daar nie dalk sekere goeders waarvan ons kan seker wees nie? En ek het toe nou ander mense gaan vra. Ek het bietjie na mense toe gestap en vir hulle gesê, okay, ek wil weet, waarvan is jy seker? En ek het antwoorde gekry soos my geloof, die ewige lewe, die teenwoordigheid van God, dat ons mekaar nodig het, dat God in beheer is. Was van die antwoorde wat ek gekry het. En ek weet nie, is baie vroom antwoordkies, ek weet nie of dit net is omdat die dominee gevra het nie, maar dit is die goed waarop mense hulle self anker. En ek dink toe, maar kom ek beantwoord hierdie vraag, is daar iets waaroor ons kan seker wees? En ek begin toe en ek sê seisoene. Want seisoene is mos nou iets wat kom en gaan en konstant is en niemand maak dit gebeur nie, God maak dit gebeur en ek besef toe, maar aardsverwarming het ook al so 'n bietjie op die seisoene ingespeel. Warm is warmer. Sekere seisoene is langer as wat dit vroeër jare was. En dan besef ek, ek weet nie of ons oor seisoene eers mee so seker is nie. En ek moes dit toe uitvind. Ek besef toe, maar waar gaan ek dan begin as ek hierdie vraag moet antwoord? En die volgende liedjie kom by my op. Hy gaan so.
My enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Deur sy kosbare bloed het hy my vrygekoop. Dis my anker, my vaste hoop. So al waarvan ek seker is, my enigste troos, is dat ek aan Jesus behoort. Ek weet sy bloed het my vrygekoop. En dis my anker en my hoop. Maar goed, ons wil mos nie nou net Google vra waarvan kan ons seker wees nie. Ons wil ook die woord van die Here hieroor vra. En ek wonder toe, watse teks sal ek gebruik om oor sekerheid te praat? En hierdie teks kom by my op. Matteus 28 vers 18 tot 20. Dit is Jesus se laaste gesprek met sy disippels voor die hemelvaart. Jesus sê vir hulle, Jesus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan naar al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het en onthou. Ek is by julle al die dae tot die volëinding van die wêreld. So goed. Daar seker geen meer verwarde groepering as hierdie klomp disippels saam met Jesus op hierdie berg nie. So eers het hulle saam met Jesus gestap in sy bediening. Toe gaan hy dood. Toe staan hy op uit die dood. Wat toe nou hierdie wonderlike ding is, want hulle rabbi was dood en wat nou, hoe nou gemaak en toe verskyn Jesus aan hulle in sy verheerlikte liggaam. Nou dink hulle, okay, maar wag, hier sit nou. Okay, en toe kom Jesus en hy sê, okay, maar wag, ek gaan nou weer gaan. Ek kan nie dink wat moes deur hulle gedagtes gegaan het nie. Okay, en dan kom Jesus en hy sê ook, maar ek stuur vir julle die Heilige Gees. En ek het nog planne en my planne raak nie vir julle op nie. Maar hulle is baie verward. Jesus is hier, Jesus is weg, Jesus kom weer, daar gaan hy weer. Hoe moet ons leef in hierdie wêreld? En dan kom Jesus en hy sê hierdie laaste woorde. So daar's drie sekerhede vir my in Matteus 28. So die eerste een is, ek is God. Ek is God. Alle mag is aan my gegee, in hemel en op aarde. Kom begin Jesus hier, want hy weet die groep met wie hy praat is baie verward, baie onseker oor die toekoms, weet nie wat die dag van môre vir hulle nou gaan inlê nie. Waarmee moet hulle self nou besig hou? Hoe nou? En dan kom Jesus en hy verklaar net eenvoudig, God is God. Hy is steeds in beheer. Hy weet wat hy doen. Hy is wie hy is. Hy is steeds die een wat gebede verhoor. En alles staan en val by dit. Ja, die toekoms is onseker. Ja, ons weet nie wat vir ons lê nie. Maar God is God. God is by my. Ek is die Here se sin. Hy weet waarmee hy besig is. Alles staan en val by ek is God. Nou, en daarom gaan dit oor ons fokus, dat ons op God moet fokus en nie op al die onsekerhede nie. Nou lees ek hierdie storie. So daar's ons 'n swanger kudu. En sy is nou besig, haar geboortepyn het begin, sy moet nou geboorte skenk aan hierdie nuwe baba. En sy staan langs 'n rivierstroompie en daar kom 'n groot weer kom op. En daar's 'n weerligstraal en hy slaan die veld aan die brand. Nou moet sy vlug want daar's 'n brand wat opgestaan het agter haar. So voor haar is 'n stroompie, agter haar is hierdie brand en sy moet nou links of regs uitgaan. Toe sy links kyk, toe sien sy daar's 'n jagter en sy boog is reeds gespan op haar. Kyk, sy kan nie links gaan nie, want hierdie jagter kom vir haar. Sy kyk toe regs en toe sy regs kyk, toe sien sy, daar is 'n leeu wat reeds aan lê en sy is die prooi. Sy kan nêrens gaan nie. Al opsie wat sy het, is om nou geboorte te skenk aan hierdie villietjie en om dan nou maar daarna te sien wat kan sy doen. En sy fokus net op dit, net op die lewe wat voortgebring moet word. En die volgende incident gebeur. Daar slaan weer 'n weerligstraal. Die weerligstraal verblind die jagter, dat hy nie op haar afgeskiet kry nie, maar die pyl gaan verby en hy tref die leeu.
So die jagter is uitgekanselleer, die leeu is uitgekanselleer en die weer wat opgekom het, wat aanvanklik die brand begin het, daar's toe 'n wolk breek en die brand word geblus. En sy staan met haar nuwe villetjie en sy kan die toekoms ingaan. Nou weet ek nie of jy dalk op partykeer voel soos hierdie kudu nie. Jy het nêrens om te gaan nie. As jy vorentoe kyk, dan weet jy nie, as jy nie so seker nie. As jy agtertoe kyk, dan is jy ook nie so seker nie. Links en regs lyk ook nie altyd vir jou na 'n goeie idee nie en jy sit en jy wonder wat, waarheen. Dit voel of ek in 'n tuimeldroër is en sê die Here, waarop wil jy fokus? Fokus op die lewe wat ek en jou wil voortbring. En die res is ook God se. Gee ook dit vir hom. En ons is baie keer vas van alle kante, maar ons enigste opsie is om te fokus op God en dit wat hy vir ons wil doen. En die res gee ons ook vir hom. Die tweede ding, so ons weet, ek is God. Die tweede sekerheid is, okay, gaan leef jou lewe, né? Nee? So hy sê, gaan maak disippels en dan sê hy hoe ons dit moet doen. Gaan doop hulle, gaan leer hulle, gaan leef en maak nog disippels. So gaan leef jou lewe. Nou. Die Here het hierdie ritme in die skepping ingesit. Van 6 dae werk, 1 dag rus. 6 dae werk, 1 dag rus. OK, ek dink en hierdie is 'n preek vir 'n ander dag. Ons mis die 1 dag rus. Ons is soos robotte wat net aan en aan gaan en ek dink ons is besig om uit te brand, maar ons het 6 dae werk, 1 dag rus. God het met werk en besig wees, sinvol besig wees, produktief wees, geen probleem nie. Want hy self het 6 dae gewerk en alles gegee. Daar's baie die beeld in die Bybel wat na vore kom van vrug dra. Jesus gebruik dit baie in gelykenisse. Paulus skryf baie van vrug in sy briewe wat hy aan gemeente skryf en vrug dra is niks anders as maak seker jou wortel is gesond sodat jy vrugte kan dra, sodat daai vrugte wat jy lewer 'n honger nasie kan voed en versadig ander mense kan versadig maak nie. So Jesus roep ons op en hy sê maak 'n verskil. Nou hier op aarde in jou dorp, in jou gesin, by jou werk, in die skool waar jy geplaas is. Gaan leef jou lewe. Ja, ons weet nie wat die dag van môre inhou nie en ons het ons onsekerhede daaroor, maar dit keer ons nie om vandag die gawes en die talente en die persoonlikheid wat die Here vir ons gegee het te gebruik om die wêreld nou 'n beter plek te maak nie. En dan voed ons dade. Ons is geroep om hier op aarde, hemel vir ander mense te wees. En dan sal ons moet bereid wees om onsself weg te gee. So hierdie opdrag is gaan na die nasies. Dit sê, gaan. Moenie wegkruip nie. Moenie ons so in onsekerheid leef dat dit jou heeltemal lam maak nie. Gaan. Staan op. Maak 'n verskil. Doen jou ding. Doen dit wat jou hand nou vind om te doen. Gaan. En dan maak die mense my disippels. Nou, 'n disipel is 'n navolger van Jesus. Nou, hoe maak ons nog navolgers van Jesus? Om meer en meer soos Jesus te wees. Om so te leef dat wanneer ander mense na ons kyk, dan sê hulle, daar's iets in daardie persoon wat ek ook wil hê. Ek smag na dit. Hoorie, hoekom is jy anders? Hoekom het jy altyd 'n glimlag op jou gesig? Hoekom lyk dit of jy sweef op 'n wolkie ten spyte van al die onsekerhede? En dan het jy 'n geleentheid om te sê, ek is 'n navolger van Jesus. Kom trap net hier saam met my in Jesus se spoor. En dit is hoe ons nog disippels maak. So ten spyte van ons sekerheid, leef jou gawes, leef, doen jou ding en maak 'n verskil. Nou, laat môre vir homself sorg. En dan die derde sekerheid wat Jesus hulle gee is, ek is by julle. En dan sê hy, al die dae van die lewe tot die volëinding van die wêreld. Nou daardie goeters klink nou vir my so 'n bietjie soos 'n herhaling, né? Nee, so al die dae is mos nou al die dae. Tot die volëinding van die wêreld is mos nou
Aldi daar. Hy sê ek is by julle, ek is by julle nou en vir altyd. Hy beklemtoon dit. Hy sê dit dubbel want hy weet dat die hart van 'n mens 'n baie twyfelagtige plek is. Ek is by julle. Ek is by julle. Nou, môre, die dag daarna en hierdie ding begin in ons koppe. Want ons harte voel dit nie. Ons kan dit vir mekaar erken. Ons is onseker oor die toekoms. Ons harte voel dit nie. Maar ons koppe kan begin deur net die waarheid wat ons hier glo vir onsself hier te sê, maar God is by my. Ek is 'n skapie en die Here is my herder en hy gaan vir my lei. Ek is by jou en jy begin hier en hier's die sielkunde van dit wat hier gebeur. Ons gedagtes word ons woorde. Dan begin ons skielik positief teenoor mekaar praat. Ja, ons is onseker, maar die Here is nog by ons. Ons woorde raak ons aksies. Ons begin anders leef. Dit wat ons herhaaldelik doen raak gewoonte. Gewoonte raak jou karakter. Dit raak 'n is-ding. Dit raak nie 'n nou en dan is jy positief en dan as jy val jy weer terug na onsekerheid toe nie. Dit raak jou karakter dat jy leef in hierdie plek van sekerheid, God is by my en dit beïnvloed ons toekoms en ons lot. Dit alles begin in ons gedagtes. Die Here is by my. Die Here is by my. Laat toe dat daai ding soos 'n plaat wat vashak in jou kop speel oor en oor en laat dit jou woorde, jou dade, jou gewoontes, jou karakter en jou toekoms begin beïnvloed. So ek bid vir my en jou wat leef in hierdie wêreld van onsekerheid dat dit met ons sal goed gaan. Dat daar waar ons hand vat dat dit sal groei en dinge sal floreer, dat ons gesond sal wees en sin en betekenis sal beleef, ten spyte van onsekerheid en bekommernis. Dat ons mag weet, God is Here. Hy regeer, sy koninkryk is nie net eendag in die hemel nie, sy koninkryk is ook reeds nou hier. Niks verras hom nie. En dat ek en jy dan sal gaan leef. Dat ek moedig ons aan om te leef en te groei en te worstel en mekaar uit te daag en te soek en groot te gaan. Want die Here is by ons. Kom ons bid saam. Liewe Here, ons kom verklaar maar net vandag, ons sit ons hart op die tafel en dit is dalk maar so 'n bietjie van 'n vertwyfelende hart, 'n hart wat sê ek weet nie Here, ek weet nie. Maar dan kom jy ook vandag, soos wat jy vir die disippels kom verseker het, jy is God, jy het nie verander nie, jy planne het nie opgehou nie, jy roep ons op om ons gawes te leef, 'n verskil te maak, nou, hier, dan kom verseker jy ons dat jy by ons is. Maak nie saak waar ons trap, waarheen ons gaan en waarmee ons besig is nie, jy verlaat ons nooit nie. Dankie liewe Here vir daardie versekering, in daardie sekerheid. Amen. Mag jy in die sekerheid leef dat Jesus sy lewe vir jou gegee het, dat jy nou sy kind is en dat hy nie vir jou in een tree wat jy gee nou na die toekoms toe sal los nie. Amen. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind ontvang, ek is al by daar. Kyk, ek gaan voor jou uit, ek maak die pad gelyk, ek is langs jou, om jou veilig vas te hou, ek is
sagter jou, ek keer die bose weg van jou. Ek is sonder jou, as jy sal val, dan dra ek jou. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen, wat ek jou vraag. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Kyk, ek is rondom jou, want ek beskerm jou, ek is bokant jou, want ek wil jou graag sien. Ek is binne jou, ek lei jou dier my Heilige Gees. Die Seun van God drie-enig sal vir ewig met jou wees. Gaan dan heen, gaan in vrede, my kind gaan doen wat ek jou vraag. Versprei my lig, gaan leef my liefde, my kind onthou, ek is altyd daar. Ek is honger en ek dors na u oor. U maak alles bygaan en roep my op my naam.